Hallo en welkom bij nog een Just a Few Stitches tutorial. Vandaag gaan ek julle gaan wys hoe om die Alien Mac Discoverer Tee te maak. Dit is ook een lekker, vinnige, makkelijke beginner projekkie. Okay, so ek gaan sommer dadelijk inspring. Ek het reeds my patrone uitgesny. Ek sal een link post na die patroon. Ek gebruik cotton lycra om die hempie te maak. Ek is mal oor cotton lycra, is een full-way stretch materiaal, dra makkelijk. En dit is ook makkelijk om te werk. So ek het klaar my patrone uitgesny soos julle kan sien. Ek sit die bodice patroon, die onderste helfte van die hempie, op die swart en ons snij dit on the fold. Ek gebruik rotary cutter om my patrone uit te snij. So maak ek seker dat my patroon nie oplig nie of niks skuif nie. En dan sal ek sien ek gebruik washers, sommige van die groot washers by builders gekry. As pattern weights. Dit is een goedkope en makkelijke manier om net die patroon en die materiaal lekker in plek te hou terwyl jy uitsny. So hierdie een sny ons nou twee keer uit. Dit sal dan die voorkant en die agterkant van die hempie opmaak. Sal sien bo links in die hoekie lê die geel materiaal wat die boonste helfte van die hempie gaan opmaak. As jy nou gesien het hoe lyk dit op die prentjie. Is dit, het hy bietjie van 'n color blok aan hom. So ja, ek is baie lekker en vinnig om te doen. Die washers help baie, dit lyk bietjie flimsy partykeer, maar dit help nogal hoor. Jy kan ook 'n paar aan mekaar vastplak, my net losgekom. Jy sal sien daar's bietjie gom wat vas sit. Maar selfs net die single washers help om alles net in plek te hou. Onthou om te subscribe op my channel, daar is heel wat video's wat ek nog beplan, wat nog geëdit moet word, of waar ek net nie uitkom nie, maar hierdie is een van die paar wat ek nou hierdie week wil klaar maak. So onthou om te subscribe, julle kan my ook op Facebook kry, waar ek een paar goedjies gereeld post, bietjie wys waar ek werk. Ok, so hierdie is nou die neckband gedeelte. Ek gaan julle ook wys hoe om 'n neckband te doen. Dit is baie makkelijk, jy hoef glad nie te skrik daarvoor nie. Net my materiaal reg kry, want volgens die patroon is hierdie een strip, die hele lengte van die strip, maar ek gaan hom in die helfte vou, net om bietjie spasie te spaar op my werkstafel. So ek vou weer my materiaal in die helfte, so ons kat hom weer op die fold, en dan sal hy die regte lengte wees as ons hom oopmaak. Ok, so die geel gaan ek gebruik vir die bokant van die bodice. En dat was die swart neckline wat julle nou net gesien het. Net weer my materiaal net in die regte plek kry om reg uit te sny. Dit is 'n kinderhempie. Ek sny hom op size 5 uit vir my 4-jarige dogtertjie. Dan kan sy hom daarom 'n rukkie dra. Ek het ook 'n foto wat ek julle sal wys. Dit sit baie mooi, die size 5 pas eintlik baie mooi. Het 'n bietjie langer lengte. Ok, daar is die moukie, wat ek ook geel doen. Die mou snij ons ook op die fold, en as jy sien as ons hom oopvou, dat hy die hele mou gedeelte dan sal hê. Ek gaan julle ook wys om die mou mooi in plek te sit, wat ook partykeer 'n bietjie tricky kan wees, maar als kom met oefening, hoe meer jy werk daaraan en hoe meer jy speel met jou materiaal en patrone, hoe vinniger sal jy die hengelwals kry. Hier ons ons eerste moukie uitgesny. Onthou die rotary cutter is baie skerp. Dit is redelik seer as jy jouself raak sny. So wees maar versigtig as jy rotary cutter gebruik. Jy kan natuurlik 'n skaar gebruik as jy nie een het nie.
Ek verkies maar net om met 'n rotary cutter te sny. Dit is vinniger en jy het 'n skoner edge as jy gesny het. So gou die tweede moutjie uitsny. Hier is die voorkant van die bodice, van die neckline, net onder die neckline. En dan sal ons nou ook die agterkant uitsny. Hy het 'n bietjie van 'n curve, maar ek sal julle mooi wys hoe om dit vas te pin en hoe ons dit gaan werk. Die volgende stap is om die middelpunt van die hempie gedeelte te kry. Dan gaan ons dit section, sodat ons net seker maak ons line alles mooi op. So ek vou hom in die middel en dan gebruik 'n spelkie net om te merk en ons gaan dit op al die ander stukkies ook doen. Ons gaan dit later op die moutjies ook doen, net om seker te maak dat ons alles mooi kan oplyn op die raw edges. Dis heel maklik. Vou hom net in die helfte en dan weer eens net 'n spelkie om te merk. En dan doen ons dieselfde met die boonste gedeelte. So jy kan sien ek het nou op al twee stukkies dit so gemerk as op die swart panels. So kom ons kyk net right sides together. Sit die twee spelkies bo op mekaar. Raw edges wat na mekaar toe wys. En dan gaan ons hom net stretch sodat hy mooi daai kurwe align vir as ons dit later gaan werk op die omkap masjien.
Ek, so ek hou daarvan om te beginnen in die middel, dan sit ek hom weer op die, die spin ek hom net op die punte, en dan gee hom net een bietjie van een stretch, zodat hij net mooi plat lê aan albei kante. En so maak ons seker dat ons net daai curve van die materiaal wat ons gesny het, net mooi plat kry. So hier is die twee hempie gedeeltes wat ek nou vastgewerk het. Ek het dit net een afronding gegee met een twin needle, met een double naald. Dit gee om net bietjie meer van een professionele look. Dit rondom net so bietjie af. En dan gaan ons volgende aangaan met die shoulder seams. So ons pin dit net aan mekaar vast en hardloop dit weer deur die overlocker. Daar het ons die shoulder seams in mekaar gewerk, omdraaiende so hy dan lyk, soos die voorkant en die achterkant. Volgende gaan ons begin met die mouwe. Ons gaan dieselfde doen, ons gaan die middelpunt kry, so ons omvou hom in die helfte, dan merk ons die middelpunt met 'n spelkie. Ons doen dit op al twee mouwkies. Nou gaan ons die mouwtjes aan die hempie vastsit. So ons vat ons mouwe, waar ons hom nou in die helfte gevou het. En daar by die shoulder seams, dis ons ander middelpunt, line ons die spelkie op. So nou weet ons precies waar die middel is. En dan begin jy weer, soos ek voorheen gesê het, ek hou daarvan om langs die kante te begin. Ons pin die kant vast. En ons stretch dit om in te pas in die gaping in. Sodat die mouwe en die raw edges ook mooi plat lê as ons dit klaar gewerk het. So jy gaan stadig stretch om bietjie, sit 'n spelkie in, stretch om weer bietjie en dan sit ons weer 'n spelkie in. Om seker te maak alles is net mooi opgelyn. Ons gaan dit dieselfde doen op die ander kant en dan gaan ons dit op die omkapmasjien weer werk. So al twee mouwkies is nou aan mekaar of aan die hempie vast en dis net om julle idee te gee hoe dit lyk. So die volgende stap is om die side seams te doen. Vou hom right sides together. En dan gaan ons hom net spelkies aansit waar al die naate by mekaar oplyn. Ons begin by die onderste punt en ons werk ons pad op tot by die binnenkant van die mouw. Kyk dat jou side seams mooi oplyn, of die naate mooi oplyn, daar waar ons die swart en die geel aan mekaar gesit het.
al wat nou nog oorblij is die swimme en die neckbinding. So kom ons gaan oor na die strijkplank, dan begin ons lank met die swimme. Ek gaan net met my strijkeister net memory press maak van waar ek my swim wil hee. En dan gaan ek dit met een twin needle omwerk. Jy kan die raw edges ook eerst met die omkapmachine omwerk. Ek gee dit gewoonlik een skip. Die twin needle maak een zigzag wat keer daar enige vrying sal gebeur. So ja, gaan net reg om die onderkant van die hempie en ons strijk die swimpie vast. Ons gaan ook dieselfde doen met die moukies en dan oor gaan na die naaldhakmachine. En as julle wys, so lyk dit met die dubbel naal. So al die swimme is klaar gedoen. En ons is so te sê klaar. So die dubbel naal gee ons, soos ek gesê het, net 'n mooi afronding, 'n professionele finish. Jy kan ook eers jou overlocker gebruik en die raw edge van die swim net reg kry. Maar ek glo nie dis nodig nie. So hier kom die moeiliker stuk. Dit is die neck binding. So ons gaan eerst die kort stukkies in mekaar sit, dit op die overlocker werk, dat ons soos een ring vorm. Dit is rarig nie so moeilik nie, maar gaan julle daardoor vat. Vou hem in die helfte, en dan gaan ons weer sections soos wat ons vroeger gedoen het. Net om een paar markers op te sit met spelkies. So ons pin net eerst die eerste punt in mekaar vast, en dan gaan ons weer in die helfte vou. Maak seker al die raw edges line mooi op. En dan kry jy die gevoude stukkie is dan weer die punt wat ons weer een spelkie gaan insit. Wat ek hou van Ellie en Max se patrone, hulle verduidelik vreeslik mooi hoe en wat en alles het mooi vol kleur foto. So dit is regtig baie nice patrone om mee te begin as jy nou eers begin met naaldwerk en kleure maak. So align die twee spelkies en ons merk het weer op die teenoorgestelde foutkies om weer die middelpunte te kry. Nou het ons die vier stukkies wat gemerk is. Nou gaan ons weer vier punte merk op die hempie self. So sit die twee shoulder seams in mekaar vast. Vou en kry weer die middelpunte op die voorkant en op die achterkant van die hempie. Dis waar ons dan die neckband gaan attach. En ons gaan seker maak hy is eweredig oral verspreid as ons hom stretch op die machine.
align die twee spelkies wat ons nou net ingesit het. En doen diezelfde, soek die vouw en merk weer met die spelkie. Onthou die shoulder seam is nie noodwendig die middelpunt van die hempie nie. Dis ook ons om in die middel met die spelkies merk en dan weer langs die kante. As jy die shoulder seams gaan vat as die middelpunt, gaan die neck binding nie rarig mooi stretch nie en hy gaan bietjie wonky lê as ons hom gewerk het. So nou gaan ons die spelkies opline met die spelkies op die hempie. So ons vat die agterkant wat ons reeds geoverlock het en dit tel as die agterste soompie op die hemp. Dis ook waar jy 'n label sal sit of 'n size label of 'n company label of wat ook al jy wil opsit om te wys wat is die agterkant van die hempie. So nou moet jy ook seker maak al die raw edges is mooi by mekaar. As jy 'n stukkie gaan mis, dan gaan ons dit nie vaswerk later nie. So sit nou al die spelkies by mekaar, net om seker te maak alles is reg en plat as ons dit nou gaan stretch. So nou gaan ek tussen in die spelkies wat ons nou opgesit het of by mekaar gebring het, weer net vat en die materiaal en die neckbind stretch. Dan gaan ek weer 'n spelkie insit daar. Dit maak het net bietjie makkeliker as jy jou materiaal deur die omkapmasjien werk, dat jy dit stukkie vir stukkie gaan werk. Jy gaan ons nou stop waar jy die spelkie in het. Jy sal nou sien as ek na die omkapmasjien toe gaan wat ek daarmee bedoel. Dis nie nodig om hierdie te doen nie, maar as jy nou begin met klere en dit is jou eerste 2 of 3 keer wat jy 'n neckbind in doen, sal ek aanbeveel sit, vat jy die ekstra tyd en sit nog spelkies by. Dit gaan net help dat jou neckbind platter teen jou lyf lê as jy hom klaar gedoen het, klaar gewerk het. So by die omkapmasjien kies jy 'n punt om te begin. Ek hou daarvan om te begin op die agterste naad van die neckbind, wat wys waar die agterkant is. En soos wat jy werk, gaan jy om stukkie vir stukkie net stretch alles mooi plat lê. So gaan ons keer dat die neckband wonky raak. So sit onder die voetjie in en begin stadig werk. Onthou om die spelkies uit te haal, jy kan nie met 'n omkapmasjien oor die spelkie gaan nie. So, stretch net soos wat jy gaan, maak seker al die layers van die materiaal, op hierdie stadium is daar 3 layers, dat dit alles mooi gelyk lê op die raw edges. En so, as stukke wat bietjie weg is van die neckbind af, gaan daar gat wees. So, jy moet seker maak alles is mooi opgelyn en gee bietjie stretch, jy sal met tyd leer hoeveel stretch om te gee. Dit is maar 'n dingetjie wat jy maar moet oefen en hoe meer jy dit gaan doen, hoe beter gaan jou neckbinds werk. Dis maar oefen. Daar is ons klaar met die neckbinding. Gaan julle nou wys hoe dit uitgekom het. Dit is regtig nie so moeilik nie. Dis net oefening, dis net confidence opbou. Snip net daar af. En dan flip ons hom oor. Maak seker al die raw edges is wel gevang. Jy kan altyd terug gaan en dit regmaak as dit nie is nie. And there you go. En daar is ons klaar, die LA Mac Discoverer Tee.